Goeiedag en welkom terug. Vandag maak ons klaar met 3D voorwerpe en ons kyk na die nette van prismas en piramides. Na die nette van prismas, hier kan julle sien het ons 'n kubus oopgevou. Hy het 6 vlakke. As ons dit tel en daar is sy basisvlak en sy vier sy vlakke en die boonste vlak en almal is identies en is vierkante. Hier het ons driehoekige prisma. Ons het ons basisvlak wat 'n driehoek is, die identiese vlak bo wat ook 'n driehoek is en dan 3 reghoekige of vierkantige syvlakke. En hier kyk ons ook na ons reghoek met sy basisvlak en identiese vlak bo wat albei reghoeke is en ons het 2 syvlakke wat vierkante is en 2 syvlakke wat ook reghoekig is. So wat kan ons aflei hiervan? Ons kan sien dat alle syvlakke van prismas reghoekig of vierkantig is. As ons aangaan, hierso het ons 'n nanogoon, aangesien dit 9 sye het, ons basis vlak en dan het dit ook reghoekige of vierkantige syvlakke wat beteken dat dit 'n prisma is aangesien dit ook 'n identiese vlak bo het of aan die teenoorgestelde kant. Dit hoef nie noodwendig onder en bo te wees nie, maar dit is jou basis en dan die teenoorgestelde vlak is identies. Hier het ons 8 syvlakke. So dit is 'n oktagoon en dit is 'n prisma, oktagoniese prisma, omdat dit die identiese 2 vlakke het en dan ook reghoekige of vierkantige syvlakke. En hier het ons 'n pentagoniese prisma. Ons het ons pentagon as ons basis vlak en identiese vlak aan die teenoorgestelde kant en ons reghoekige of vierkantige syvlakke. En hierso het ons ons heksagoniese prisma en al die ander tel ook. So alle syvlakke is reghoekig of vierkantig. As ons dan aanbeweeg na die nette van piramides, hierdie is 'n tetrahedron. En as jy kan sien, hy het 'n driehoek hier in die middel as sy basisvlak. Hierdie een vou op en hierdie een vou ook op om 3 syvlakke te vorm. Dit is 'n driehoekige piramide en al die vlakke is driehoeke. En as ons dan kyk na ons vierkantige basis piramide, het hy sy basis wat 'n vierkant is en 4 driehoeke wat sy vlakke is wat dan sal opvou. Hierso is ons pentagonale piramide. Hy het ook dan die sy vlakke wat driehoekig is. So piramides se syvlakke is driehoekig. En as ons dan hier aangaan, hier is 'n ander manier hoe dit kan wees. Soos jy kan sien, sal die syvlakke hier aansienlik langer wees as die vorige net. En dit sal ook 'n pentagoniese piramide wees aangesien my basisvlak 'n pentagon is. Hier is 'n ander manier hoe ons net kan hê van 'n vierkantige piramide. En hier is nog 'n manier. Soos jy kan sien, die lengtes van jou driehoeke kan aansienlik verskil, maar dit bly driehoekig in vorm. So alle syvlakke van jou piramides is driehoekig. So kom ons hersien gou-gou weer. Prismas het jou basisvlak met jou reghoekige of vierkantige syvlakke en identiese vlak van jou basisvlak aan die teenoorgestelde kant en jou piramides het 'n basisvlak wat jou vorm en waar volgens jou benoem en driehoekige syvlakke. So hoe onderskei ons tussen prismas en piramides? Prismas het 2 identiese vlakke aan die teenoorgestelde kante en reghoekige of vierkantige syvlakke, waar piramides slegs 1 basisvlak het en die syvlakke is driehoekig.
Ek hoop dit help julle. Bly veilig en ons praat weer volgende keer.